is Karel. Ja, Sarel. Hoekom moet 'n mens soet wees? Want anders kom jy in moeilikheid. Maar wat as jy slim is en jy nie uitgevang word nie? Ek dink dit is skelm, want wat ek dink as jy dit doen dan gaan jy van die ander maatjies in die moeilikheid kom. Dan gaan die juffrou dink dit was hulle. Maar sê nou ons kan net onsself sleg gedra sonder dat ons in die moeilikheid kom. Kan ons nie dit doen nie, want dit is baie lekkerder om stout te wees as om soet te wees. Nee, ek weet nie. Ek weet nie of het reg is om jouself sleg te gedra die hele tyd nie. Ja, maar dit is baie lekkerder. Dan kan ons net lelik met almal wees sonder dat ons in die moeilikheid kom. Nee, ek weet nie, ek sal vir oupa gaan vra. Ja, gaan vra vir oupa, want ek is nou moeg om jou tyd net soet te wees. Ek dink is baie makliker om my net sleg te gedra, dan hoef ek nie jou tyd bekommer te wees, dat ek altyd die regte ding hoef te doen nie. Hallo maatjies. Hallo oupa. Hoe gaan dit vandag? Dit gaan goed oupa, maar ek wil weet, hoekom moet ek my goed gedra? Hoekom kan ek my nie net sleg gedra die hele tyd nie? Dit is mos baie makliker. Sê vir my, as jy jou in die skool heel tyd sleg gedra, gaan die juffrou dan dink dat jou mama en papa mooi vir jou sorg? Nee, ek het nie so daar gedink nie. Nee, dan gaan hulle dink dat ek nie 'n goeie mama en papa het as ek so stout die hele tyd is nie. Ja, so die manier hoe jy optree, maak dat ander mense ook jou mama en jou papa raak sien, hè? Ja, en omdat ons Jesus se kinders is, as ons heeltyd ons sleg gedra, dan gaan die mense sleg van hom ook dink, né? Ja, dit is presies dit. Ons is Jesus se kinders. En as ons sleg gedra, dan gaan hulle sleg dink van ons hemelse Vader. Maatjies, wanneer ons as Christene ons in hierdie lewe mooi gedra en wanneer ons gehoorsaam is en wanneer ons mooi is met ander mense, dan sien ander ook Jesus se liefde in ons raak. Ja, oupa, dit is 'n goeie rede. Ek sal dan maar probeer om soet te wees en omdat ek lief is ook vir my ouers en lief is vir die Here, sal ek my maar gedra sodat die mense ook nie sleg van hulle dink nie en sodat hulle ook nie sleg van my dink nie. Ja. Watter liedjie ken julle wat daaroor gaan dat die Here ons maak om soos liggies te wees, wat moet skyn, sodat almal kan sien ons is sy kinders. Jesus maak my soos 'n sonstraal. Ja, soos 'n sonstraal om elke dag te skyn. Ek gaan roep gou vir Karel, dan sing julle dit vir die maatjies. Tata maatjies. Tata oupa. Ja, maatjies, as Jesus ons roep om 'n sonstraal te wees, dan moet ons elke dag ons gedra. Dan moet ons elke dag 'n liggie wees wat skyn, wanneer ek gehoorsaam is teenoor my mama en papa, by die huis en by die skool vir die juffrou luister, sodat almal kan sien ek is 'n liggie wat mooi skyn. Oupa sê, ons moet sing. Jesus maak my soos 'n sonstraal. 1, 2, 3. Jesus maak my soos 'n sonstraal om elke dag te skyn. Om te behaag is my strewe, al is my liggie klein. 'n Sonstraal, 'n sonstraal. Jesus maak my soos 'n sonstraal. 'n Son.
straal, 'n sonstraal om elke dag te skyn. Tata maatjies, tata maatjies.